Dit is vir my so lekker om vanoggend met Dr. Johnny van der Merwe van AM Trends te gesels. Hy is ons man van die markte en bykie die vooruitskattings. Johnny, baie welkom by Grootplaas. Dankie Mia, altyd lekker om saam julle te kan gesels. Ja, ek dink ons kop vanoggend af met die fokus op lewende hawe en vleispryse. Hoe lyk dinge daar? Ja, Mia, baie interessant is, ons het baie hoë pryse natuurlik vroeër in die jaar gehad. Ek dink die skaapmark as ons daar kan begin, wat redelik onder druk was die afgelope, kom ons sê 2 maande of so, met die stoorlampryse wat redelik steeds onder druk bly. Ons het gesien uit laas week net onder die R40 merk verhandel, so op R39.80 rond. Maar weer die afgelope week het hy klein bietjie gestyg, tog weer 2%, en ons verwag dat hy hier rondom die R40 merk per kilogram kan bly vir die res van die jaar. Maar moontlik as ons oorbeweeg in die nuwe jaar, moontlik weer bietjie daal, soos vraag ook oor daai periode tradisioneel bietjie op 'n laer vlak is. Slagpryse wat ook baie onder druk was op 'n tyd hier by R84, het intussen weer gestyg. Ek staan net onder die R92 per kilogram, en ek dink dis soos almal natuurlik regmaak vir vakansies. 'n bietjie rustiger is, weer 'n bietjie kan braai by die huis, en daai vraag wat weer 'n bietjie opgetel het en natuurlik deurgespoel het na die markpryse toe, soos die markagente ook praat, die karkasse wat skuif oor die toonbanke wat wel nou gebeur ook. So ons verwag ook, ek dink nie noemenswaardige opwaartse beweging verder nie, maar ek dink dalk hier by R93.94 as ons gelukkig is. Maar weer eens, ek dink dieselfde soos met stoorlammers, daai prys wat op 'n laer vlak kan bly tydens Januarie ook, wanneer daai pryse redelik daal. Seegraadpryse, jou ouer dierpryse wat wel ook gestyg het hier by R70 rond, en daai pryse wat tradisioneel ook lekker styg hier tydens Kersfees. Beesvleisbedryf is wel bietjie meer onder druk tans. Die A-graadpryse, slagpryse wat hier rondom die R60 merk bly. Weer eens, ek dink ons kan baie sywaarts beweeg, maar die speenkalfpryse wat ook begin daal het, en ek dink hy kan ook dalk so bietjie op 'n laer vlak bly, en ons sien nie nou regtig 'n vraag wat na die mark toe gaan kom binne die nabye toekoms natuurlik nie. Varkvleis pryse is natuurlik op 'n nuwe rekordvlak die afgelope week gewees. Die gemiddelde varkvleisprys het bo die R36 per kilogram merk in beweeg. Invoerpariteitspryse is steeds geweldig hoog. Tradisionele tyd van die jaar sien ons 'n geweldige hoë plaaslike vraag ook, en daai faktore wat dan nou 'n rol speel om daai pryse hoog te hou. Maar soos almal natuurlik weet, die wisselkoers het redelik afwaarts beweeg en ek dink invoerpariteitspryse wat dis ook so 'n bietjie teruggetrek het, en ons verwag raai prys kan stabiliseer tot die middel Desember rond, en tradisioneel sien ons dan dat vraag begin afneem soos almal reeds hulle aankope gedoen het, en dan natuurlik baie laer kan beweeg tydens Januarie. En dan dieselfde vir hoendervleispryse hier by R32 merk, maar ons dink daai prys kan wel ook huidige vlakke handhaf. Invoerpariteitspryse wat bietjie gestabiliseer het en bietjie gedaal het, en ek dink ook hier van die 20ste Desember af kan ons laer vraag sien in daai mark, en dis pryse wat van dan af kan begin afwaarts beweeg, soos ons na die nuwe jaar toe kan inbeweeg. Johnny, ek wil net voordat ons by die ander faktore kom, wil ek net weet, in hoe mate speel die feesseisoen en belangrike datums op die kalender werklik as dit kom by vleispryse en so? Speel dit 'n groot rol? Ja, dit speel 'n noemenswaardige rol. Ons het gesien 'n massiewe rol. verseker. Tradisioneel sien ons, kom sê, die vark en die hoendervleisbedrywe, veral vark, soos ons na die feestyd beweeg, en is daar baie verwerkte produkte, en dis die groot vraag vir varkvleis, en dis daai pryse wat opwaarts beweeg. Maar tradisioneel, as ons na stoorlampryse en speenkalfpryse, 3 maande vir speenkalf voor so 'n periode, sien ons dat daar groot aankoop is, en dat pryse dan opwaarts beweeg, en dan die slagpryse wat dan opwaarts beweeg, soos ons na Kersfees te beweeg, nou, of na Paasnaweek. Paasnaweek is nou, as Kersfees verby is, ons volgende fokus, en gewoonlik hier weer dan van Februarie volgende jaar, dan sien ons weer stoorlampryse, speenkalfpryse wat dan weer begin opwaarts neig, soos die voerkrale weer begin regmaak vir daai periode wat dan hoë vraag tradisioneel in die markte het. So ons sien regtig dat dit die seisonale tendense van die markte baie sterk beïnvloed. Ja, en dit is die siklus van alles, né? Alles affekteer alles. Ek dink ons kan volgende bietjie fokus op die vars produkte. Hoe lyk dinge daar?
Ja, in termen van, als we ook bij aardappels kan beginnen, een beetje bij de groentemarkt kan beginnen. Aardappelprijzen was hierdie jaar onder baie druk geweest. Ons het baie hoë volumes, vooral uit Limpopo produksiestreek gezien. En ik denk het was, als ik recht die statistieken kan onthou, is dit die tweede grootste oes uit Limpopo uit, wat ons nog ooit gehad het. Baie hoeveelheid aanplantings wat ons gehad het. Ons het echter so week of twee het ons baie skerp stijging in prijzen gezien. Prijzen wat so van rondom R30 per 10 kilogram sakkie na omtrent R50 per 10 kilogram sakkie gestyg het. En dit was maar, ek dink ons het bietjie nat sakkies gehad het wat naar die markte toe gegaan het. Bietjie laer kwaliteit volumes. En dan het ons ook gezien Limpopo streek is besig om klaar te maak. So ons beweeg nou oor na die Vrystaat, Vryburg areas toe. En daai markte wat ook een beetje vroeger begin bemark het as gevolg van die hoë pryse. En ek dink, ja, so ons het gesien dat die pryse wel weer een beetje teruggekomen die afgelopen twee weke of so. En ek dink pryse kan op een laar vlak bly tijdens December, want ons verwag maar redelike hoë volumes wat steeds in die markte toe gaan. Die huidige prys staan hier rondom R37 per 10 kilogram sakkie. Tomatieprijse het redelijk stabiel gebleven rondom die R7 merk. Baie interessant, en ik denk ons kan daar een bietjie hoër vraag sien tijdens Kersfees of tijdens December, waaraan die prijs op een relatieve hoë vlak kan hou. En ik denk die groot verwachting van mij, wat ik traditioneel zie in die markt is wortelprijzen, wat redelijk scherp stijgen, zoals ons December of zoals ons Kersfees toe beweeg. En ik denk ons kan redelijk, die prijs wat onder druk is tans, maar ik denk ons kan redelijk een scherp stijging verwachten. Die groot nuus natuurlijk in die varsprodukte mark of in die groente mark is die eie mark gewees die afgelopen jaar. Ons het rekordvlak prijse gesien. My nuutste nationale gemiddelde prijs is hier rondom R103 per 10 kilogram sakkie. Ons het afgekom van die rekordprijs wat omtrent hier by R110 was. Maar ons sien ook nou weer meer volumes wat bietjie naar die markte toe kom. Maar baie interessant is die wisselwerking tussen die rooi, wit en die bruin eie prijse gewees. Producente het laas jaar baie min winste of baie laag winste gemaakt as gevolg van baie hoë wit en bruin volumes, en hierdie jaar het hulle toe baie oorbeweeg na rooi cultivars toe, en ten spyte van hierdie rekordpryse wat ons gesien het die afgelopen tyd, het rooi pryse, rooi eie pryse op 'n baie laag vlak verhandel, maar ons het intussen weer gesien die afgelopen twee weke, dat rooi volumes een bietjie begin afneem het, en die pryse weer na normale vlakke begin terugkeer het, en dan Limpopo streek wat nou klaar maak, wat ook die wat ook beteken ons beweeg na ander areas toe, en dus ek dink ons gaan meer bruin en wit eie weer in die markte sien, wat beteken jou nationale gemiddelde prys kan dalk weer een bietjie onder druk begin kom, aangesien dit maar die groot prysbepaler is jou wit en jou bruin eie, as ons na nationale gemiddelde prys kyk. Johnny, hou net vir my daai gedagte, ons is nou terug, as ons net gebruik vir advertensie, bly net al. Ek gesels steeds met Dr. Johnny van der Merwe van AM Trends, en ons kyk 'n bietjie hoe lyk die varsprodukte. Mark, Johnny, jy kan voortgaan. Ach, dankie, Mia. In termen van die vruchtebedrijf het ons gesien dat avocado peer prijse redelijk een opwaartse tendens is, en ons verwag dat hy tot die februari maand redelijk scherp stijging kan doen as gevolg van laer volumes. Appelprijse, peerprijse wat kan opwaarts beweeg, soos ons uit die seisoen uit beweeg, piesangprijse wat ook natuurlijk opwaarts kan beweeg, as ook limoenprijse. So dit is, ons verwag dat daar so'n bietjie ondersteuning kan kom in die vruchtebedrijf oor die algemeen, maar ons het gesien dat tafeldruiwe wel om baie onder druk gekom het met daai seisoen wat die afgelopen twee weke baie sterk begin het. Pryse wat hier rondom die R20 merk behoort te verhandel oor die volgende 3 tot 4 maande, soos daai seisoen redelik in produksie nou is. Ek dink is ook net regverdig om bietjie te vra, hoe dink jy die graan en die oliepryse? Hoe lyk dit op die oomblik? Ja, in termen van ja, ons kyk op die oomblik is daar so'n paar internationale prysdrywers, as ook plaaslike prysdrywers, maar internationaal kyk ons na China en hulle COVID-regulasies wat tans baie streng toegepas word. Hulle tans stakings of betogings wat hulle ook
het en as daai as hulle wel van die regulasies kan verlig, kan ons dalk 'n bietjie hoër vraag in die markte sien wat dalk 'n bietjie vraag kan uitlok en dis pryse op 'n hoër vlak kan laat verhandel. Die fokus in terme van produksie is maar nog steeds in Suid-Amerika op hierdie oomblik. Daar lyk bietjie of daar 'n bietjie beter weersomstandighede in Brasil en Argentinië tans is. Dit het wel bietjie druk op ons plaas of op internasionale pryse gesit en baie groot volumes wat ons verwag kom uit Argentinië en Brasil vir die komende seisoen. En dan het ons logistieke probleme in Amerika, die Mississippi rivier wat baie laag is en hulle het ook stakings, vervoerstakings, logistieke stakings wat hulle uitvoere belemmer, wat ek dink 'n ondersteunende rol speel. Maar ek dink die wisselkoers wat versterk het plaaslik, het ons Safex pryse die afgelope week wel 'n bietjie onder druk gesit. En ja, en ek dink dit kan dit het tot 'n mate ons pryse afgedruk, maar ek dink oor die kort termyn vir ons naby maand pryse vir die volgende maand of twee het ons baie min plaaslike voorrade, ons voer steeds baie uit, wat beteken ons kan half in 'n tekort in plaaslike gaan en wat ten spyte van die internasionale prysbewegings ons plaaslike pryse wel op 'n hoër vlak kan hou, maar ek dink soos ons na die leweringsmaandpryse, Mei maand, Junie maandpryse beweeg, is daai pryse wel bietjie onder druk, maar ek sien nie regtig dat die pryse deur die vloer gaan val of deur die mat gaan val nie, maar ek dink daar gaan verseker geleenthede oor die volgende 2 maande wees om pryse vas te maak en prosente se risiko te beperk of te verskans vir die komende seisoen met geweldig of rekordhoë insetkoste wat ons gehad het en baie hoë natuurlike risiko wat ons tans in die mark het. In terme van weersomstandighede plaaslik het ons baie reënval veral na die oostelike dele gesien. Ons het na die westelike gedeele ook goeie reënval, maar ek dink is tans 'n bietjie te veel reënval, persente wat sukkel om in die lande in te kom en ek dink dit kan beteken dat ons nie 'n optimale planttyd natuurlik gaan plant nie. Wat beteken ons kan dalk bietjie onder optimale opbrengste ook vir die seisoen hê, maar ek dink soms op klein bietjie vroeg om te sien te daai regtig te bepaal, maar daar kan dalk moontlike oorbeweging wees van sojas natuurlik na mielies toe en dan as die mielieprosente in die vel lande inkom nie, kan ons daar ook sien dat daar meer sonneblom ook nog geplant gaan word soos daai persente dan in die lande gaan inkom. Maar ek dink die reën oor die volgende maand of so sal wel baie noemenswaardige rol speel in ons plaaslike opbrengste. Verseker Johnny, ons het so 40 sekondes oor. Ek gaan definitief in die nuwe jaar met jou weer inloer en hoor wat kan ons van 2023 verwag? Maar as jy kyk na 2022, hoe sal jy sê hierdie jaar uitgespeel? Ek dink alles in ag geneem het dit baie goed uitgespeel vir ons produsente. Ek dink ons het hoë kommoditeitspryse steeds gesien alhoewel ons hoë insetkoste wel ervaar het. Ek dink het ons moet nou mooi gaan kyk na prysrisiko bestuur vir die komende seisoen aangesien daar baie wisselvalligheid steeds in die markte is. Wel, ek sien uit om weer met jou in te loer. Dankie vir jou kennis en dankie vir jou bydrae hierdie jaar op Grootplaas. Ek waardeer dit. Baie dankie, my altyd lekker om saam met julle te kan gesels.